Wat staan jy so? Kyk waar staan die tyd al. Is nie hou til hierdie dat julle kan kom aansit net wanneer julle lus het nie. Nou stad toe opgaan. Net het gesê sy sal kyk of sy my hare vir my kan doen. Kyk of my inpas. Enig sê wat ooit iets vir my verniet doen. Pas die laundry moet ook nog gedoen word. Maar moet met Liana loop praat. Praat nie met Liana nie, Jack. Sy moet nog keer aan Shirley getrap. En maak ons nou deesdae of niks is nie. Sy vergeet van al die jare van geen, geen. Maar dat sy die ouma so goed achter die blad het. Stik vir hierdie pap. Maak my siek. Is elke dag geselle. Pap is pap. Ja, het kan korrel sê met siermelk of het kan stuy wees of het kan slap wees. Maar sal reeds 3 recipes vir maak. Elke oggend is dit 'n lou warm klont en koue melk. Sal nie lou warm wees as jy saam met die ander kom eet nie. Ek soek dit nie weer so nie, ma. En ma moet met Liana praat. Ek is agter met my bike. Jy dink ons het altyd my skuld nie. Jy moet nie so sit nie, Jack. Jy moet vir jou werk soek. Ag, los my uit, ma. Jy nou werk gehad, het jy nie nodig om in jou sister se oë te kyk vir jou baie. En ma, kyk ook. Jou pa is nie hospitaal, Jack. Waarvan dink jy met ons leef? Jy met al jou finies. Wat se werk, dink ma, moet ek doen, hè? Tye is anderste vandag. Hy kry die eerste dag gewerk. Wissel. Ja, vir wat se geld? Dink maar ek het vir daai tip gaan werk. Hy vat dit. Wie probeer maar voel, hè? Sy ou balie het meer geld as verstand. Dis hoekom hy vir daai tip werk. As my ou balie ook net meer breaks in die lewe gehad het, sou ek ook vir daai tip gewerk het. Jou pa het nie sy breaks gekry omdat hy nie daarna gaan soek het nie. Hy het gemaak nes jy. Gesit en wag. Gemou oor die wêreld nie vir hom betaal wat hy hom skuld nie. Wêreld skuld jou niks, Jack. Niks. Ma maak my siek met ma se gepreek. Jy moet nie opruk vir my nie, mannetjie. Jy en jou suster maak of ek niks is. Maar wag maar. Ek sal my goed vat en loop en as jy hulle sien. Praat saam met jou suster oor jou pa. Siek, sak, gesoe wat ek gesmee.